Goed, dit is, wel goeiemorgen eers, dit is lesing 884, 11 juni 2022 en mense seker nou al moeg vir die Laatreëns vir die Dogter van Sion Bruid, maar vir my is dit elke dag se lesingkie is iets niets wat bygevoeg word en openbaar Vader nog iets meer wat ons nie in 2019 toe die boodskappe uitgekom het raak gesien het. Selfs Daniel het my gebel en gesê, dankie vir al die goed wat oopgemaak word, en hy self sien ook goed nou wat hy nooit gesien het toe hy die boodskap ontvang het nie. So ons sal nog 'n rukkie aangaan, ek sien daar is nog heel wat boodskappe wat ons moet behandel, en dit het nou is baie van toepassing op ons nou in hierdie tyd, want nou kan ons terugskouing doen, en sien hoe van hierdie goed in vervulling gegaan het. En dit maak dan vir 'n mens dat jy nog liewer is vir ons Vader, dat hy vir ons nie alleen gelaat het nie, dat hy sy belofte vervul het, dat hy niks doen, tensy hy sy raadsbesluit aan sy knegte, die profete, geopenbaar het. Dit staan in Amos 6 iewers. En dit is precies in hierdie tyd wat ons leef, en ons is so dankbaar dat ons by Dogter van Sion gemeente oor die land, dat ons boodskappers het, profete, skryfknegte, wat vir ons hierdie kanale kan wees, om vir ons hierdie woorde te bring. Kom ons lees Openbaring 105, ontvang deur Daniel Groblaar op die 12de van die 9de maand, 2019. Ek is die wind wat oor die aarde van jou siel waai, en die koue met my warm briesie verdrywe, weg van my kinders af. Die wind is my gees wat ek is, want alles is vanuit my. Die gees is sy wat julle siele verkoop in die benoudheid van daar. Suiwer julle siele nou deur haar wat ek vir julle stuur. Laat toe dat sy die nag van bekommernis en besoedeling verdryf. Nou ja, ons het ook boodskappe gekry dat daar 'n baie kouer winter sal wees wat 'n groot teken van die eindtyd sal wees. Ek dink oom Siener het daarvan gepraat van 'n koue winter. Maar ons moet ophou kyk in die natuurlike. Dit is 'n winter in die siele waarvan hy praat. Ek is doodseker daarvan. En elke jaar wat verbygaan, raak die winter in die siele van die boerevolk nog kouer. Daar is nie 'n omdraai waar ons kan sê, luister, in hierdie tyd het groot klomp mense, die landboumense, die hierdie ouens, daardie ouens by mekaar gekom en daadwerklik 'n poging aangewend om die armoede van ons volk te help oplos. Nêrens, daar is niemand wat op groot skaal kom sodat daar weer 'n warm briesie kan waai oor hierdie volk se siele nie. Dit is wat hy bedoel, die koue winter. En laat ons onsself nie in die natuurlike laat vasvang nie. Ons moet kyk na die innerlik geestelike. En ek en jy het 'n opdrag dat ons siele die warm geestelike wind van Vader se Trooster Gees ontvang, sodat ons verhitting kan uitstraal. Hitte is liefde. Lig is wysheid. Maar wanneer jy liefde in jou hart het, dan raak albei aktief. En kan jy jou ander medemens aanraak daarmee. Laat ons die woes en leë ruimtes vul met lig, lewe, orde en liefde. Laat toe dat ek 'n nuwe skepping teweegbring in die heelal van julle wese. Want in die heelal van my kinders se harte is die toestande woes en leeg. Onvrugbare droë grond vol dorings en dooie bene. Daar is tekens dat daar lewe moes gewees het en dalk was. Maar net deur my barmhartigheid op barmhartigheid kan ek nuwe lewe in julle blaas. As julle net my vrymakende liefdeswaarheid wil aanvaar in nederigheid. Ek is wat ek is. Ek is een. Die dou, die reën en die wind het ek saamgevoeg. Die dou, die liefde, die reën my woord, die wind my gees.
Dit is deur brandende liefde wat nooit vervlou in lig of hitte, dat julle my woord opneem en as voedsel uitdeel, om my gees bekragtig en verenig te word in my oorspronklike vaderlike liefde. Nie deur julle eie krag of geweld sal julle die bose oorwin nie, maar deur my gees. My gees is soos die wind. My liefde is die sagte briesie wat verkoek, versterk en getuig van my barmhartige liefde. Maar my wind kan ook die stormwinde in die suidland wees, soos dit nou tans is. Die stormwinde sal vererger, namate my geregtigheid uitgevoer word in liefde, om my kinders tot insigte te bring. Maar vir hulle wat agslaan op my stem, sal die stormwinde golwe van seëninge wees in die dag van ek is wat ek is. Nou sy dag nader baie vinnig, die dag is 'n tydperk, wanneer hy sê vir sekere mense in Matteus 25, dink ek julle sal die dag en die uur nie weet nie, dan sê hy vir ander mense daar julle sal die uur nie weet nie, wat dan duidelik afgelei kan word dat ons die dag sal weet, maar nie die spesifieke tyd wanneer al die dinge gaan gebeur nie. Daarom kan ons nou sê, deur die tekens wat ons sien aan die hemele, die tekens wat hy vir ons gegee het, oor stromings, oorloë, storms en sovoorts, dat ons nou aardbewings, dat ons nou in daardie tyd is. Nog nooit het soveel vulkane uitgebars soos nou nie. Nog nooit was die aardbewing so opeenvolgend agter mekaar soos nou nie. Partykeer is daar honderde op 'n dag, waar daar in die verlede maar 1, 2, 3 in 'n week was. So ons sien dat daar 'n groot teken aan die aarde en aan die hemele is, die fisiese. Maar ons kan ook sien dat daar in die geestelike net soveel tekens is, dat die boosheid van die mens, wat nou aangevuur word deur Satan, kan ons eintlik sê, het nou hulle grense oorgegaan. Die grense is oorgesteek, want hulle het dit nou al gedoen, op groot skaal met hulle sin versneller, het hulle die grense tussen materiële en geestelike oorgesteek, en het hulle geestelike substansie vervaardig. Ons sien hoe hulle dit met die natuur doen, deur allerhande plante en diere te verbaster. Ons sien hoe hulle dit met die mens doen, na 2019, wat die boodskap gekom het, met hulle plandemie en hulle opvolgende inspuitings, terwyl het baie duidelik in die skrif staan, dat die merk van die dier sal veroorsaak, dat daar bose swere aan die mense kom. En ons sien nou dit hand oor hand toeneem, hulle noem dit nou allerhande name, maar is nog steeds bose swere wat op die mense verskyn. So ons is in daardie tyd waar die innerlike ook vir ons hierdie tekens kan toon. En dan natuurlik vir vaders se kinders is hierdie woord wat ons nou ontvang en wat ons lees, een van die duidelikste tekens dat die einde naby is. Want net soos wat Satan homself nou al hoe kragtiger op die voorgrond laat tree en in die mens ingaan om hulle te gebruik om boosheid te bewerk, so sal Vader ook nou op kragtige maniere sal hy sy kinders bemagtig. En hy sê dit deur die twee getuies, deur die gees van Elia wat die werke van die vlees is en die gees van Henog wat die werke van die gees is. So mens moet net oplet dat jy plekke sal kry waar daar 'n ongelooflike kragtige liefdesgees werksaam sal wees. En so het hy ons dan ingetrek en versamel in die land, so lank, so tot nou toe, maar dit sal nie ophou nie, in die Gilgal ligwiel, wat nou begin skyn oor hierdie land, en wat basies 'n poort is, wat geopen is, na die hemelryk, na die engelryk toe. En dit is nie net een poort nie, die hoofpoort is wel hier by die sentrum van die wiel, maar elke mens wat 'n huis het of 'n plaas het waar aktief
gebede opgaan en aktiewe dade van liefde beoefen word, is soos al hierdie selfoontorings, as ek dit kan vergelyk. Dit is 'n geestelike toring wat gebind is deur die liefde met ons en gebind is na bo. En nou kan julle weet, hoe meer mense ons kan kry en hoe harder mense kan werk in die liefde, hoe meer van hierdie kragtige toring sal oopgaan en sal ons later soveel lig oor hierdie land versprei in die geestelike realm, dat die duisternis niks anders te kan doen as om te buig en onder toe te gaan nie. Want onthou, die duisternis het ook poorte, portale wat oopgemaak is. Ek het eendag met 'n persoon betrokke gewees en op twee plekke het sy die geweldige oop poorte gesien na die hel toe, dat die demoniese magte, die duiwels, demone, gevalle engele, tot in die hoog honderde meters bokant die dorp Soweto was, en dan as jy verby Bronkhorstspruit gaan, jy weet van daai groot boeddhistiese tempel, daar het die bose geeste self honderde meters in die lig, was hulle versamel op daai plek. Onthou dat die geeste wat gestorwe mense is, kom soek die soortgelyke toestande waarin hulle was toe hulle geleef het. En daar soek hulle slagoffers. En ongelukkig is die arme Bronkhorstspruit kinders blootgestel aan daai plek, en daar is baie, baie kinders wat in nuuskierigheid daarin gaan, hulle skoentjies uittrek, want jy kan nie in daai tempel ingaan nie, en om skoene uit te trek wanneer jy in 'n tempel ingaan, bewys jou gedienstigheid aan dit wat daar binne beoefen word. En dan betrek hierdie demoniese magte hulle, want hulle kry allerhande lekkernye en goed daar, en dit klink alles mooi en dit lyk alles mooi vir hulle. En dit is hoe hierdie bose werk, maar nie net daar nie, daar is dit nou baie sigbaar. Maar dit gebeur in elke skool waar Sangoma kinders en pre-adamitiese wesens saam met jou kind op die skoolbank sit. En ons moet baie, baie kragtig ons kinders van hierdie goed inlig en hulle sê om wakker te wees en nie somme saam met hierdie mense offers te gebruik nie. En dit is ongelukkig hoe Satan in ons kinders inwerk. En dit is dan wanneer die kinders se gesindheid ook verander, waar jy 'n kind het wat in apartheid groot geword het, apart gesinde kind, wat heeltemal 180 grade omdraai, en dan kom sy nou met Sipu as boyfriend by die huis aan. Dit gebeur. Dit is nie iets wat vreemd is nie, dit gebeur. En nogal baie erg. So, dit is maar wat ons moet oplet in hierdie tye, wat gebeur. 'N ewige sterk klip van gladde goud is my gees, en hierdie klip is in die slingervel van Dawid. Let op julle wat oë het en kan sien. Let op die dae van Elia en Henog. Ek bekragtig julle, Michael en Raphael. Dit is die engelgeeste van Elia en Henog. Wees geseend in die aarde deur my Yeshua se bloed gekoop, want my bloed is liefde wat vry maak. Nou sê hy, ons moet gaan kyk na die dae van Elia en Henog. Henog was 'n priesterkoning wat die mees wonderlikste liefdesboodskappe en openbarings van Vader gekry het, en wat die volk vanaf Adam tot baie naby seker aan Noag nog geleer het. En hy was bekend as die wysste man wat nog geleef het. Ek glo wyser as Salomo. En hy het ook ontsettend baie boeke geskryf, al voor die vloed. Maar daardie boeke is nie meer beskikbaar nie, want mense het dit maar deur die eeue heen laat weggaan, want hulle wou die volk in die duister hou, soos wat jy met 'n sampioen doen, hou hom in die duisternis en voer hom net mis. En dis wat hulle gedoen het om hulle priesterambt te behou, sodat hulle die volk kon manipuleer vir inkomste, geld, voordeel en mag. Nou ja, die dae van Elia is meer vir ons bekend in die skrif. Ek dink sommer aan Elia wat by die weduwee gekom het en die olie in die kruik het nie opgeraak en die meel ook nie. En dis presies daardie vrou
wat by die Krit rivier gebly het, daardie weduwee is ons, die dogter van Sion aan die eindtyd. En daardie Elia gees wat gekom het, het veroorsaak dat hier nog nooit hongersnood by ons was in die fisiese nie, maar ook het die meel van die woord wat ons vanoggend lees, ook nie opgeraak nie. En die olie is die salwingskrag van Vader se gees, is ook nog hier. Dan het hy verder nog 'n seun lewend gemaak, nadat hy oor hom gebuig het, en baie dinge wat hy gedoen het, en hy het ook die Baal priesters verslaan, 450 van hulle doodgeslaan, wat eindelijk dan verwys na ons, wat die Baal priesters in onsself moet doodslaan. Ons kan nie nou uitgaan en Baal priesters slag nie, slag hom in jouself, raak besig en slag hom in die kerk, deur die lidmate die waarheid te verkondig. Dit is wat ons moet doen. En dan is dit asof ons hulle slag. Wat is die ergste dood vir 'n ou wat nog nooit gewerk het nie, 'n parasiet, wat elke Sondag teer op lidmate se inkomste. Vir hom is dit die seerste om lidmate te verloor. Want daarmee saam verloor hy geld. En as hy geld verloor, is dit seerder as die dood, want hy moet saam met dit leef. So ons moet nie verslap in ons pogings om waarheid uit te dra nie. Al verwerp die mense dit, hou net aan saai. Een of ander tyd sal Vader te hulp kom, op behulpsaam wees, en daardie akker sal hy bemes en water gee, en dan sal hierdie persoon tot insigte kom. Want ons kan net stry met die waarheid en die liefde, of die waarheid vanuit die liefde. Daar is nie 'n ander wapen nie. En dis wat ons elke oggend doen, wanneer ons afgaan en die seën uitspreek, die ramshorings blaas en saam bid. Hy sê, die olyfolie drip vanuit my ewige fonteine en binne in dryf en swem die goue deeltjies wat julle nodig het. Dit is my gawe aan julle wat my en my koninkryk soek bo alles. Ek het nou ongelukkig nie die prentjie hier nie, maar julle het dit al in 'n lesing gehad. Ek wil julle weer herinner aan die kandelaar met 7 vlamme. Daar is hy, maar aan die linker en die regterkant was daar 2 olyfboompies. En uit hulle takke het goue olie in die 2 buitenste kandelare ingevloei. En dis waarna hy hier verwys. Daardie goue olie is 'n kragtige geestelike toevloei wat ons die Elia gees en die Henog gees noem, wat in ons harte invloei, wat niks anderste is as die krag en die wysheid wat ons invloei wanneer ons met noord en suid die liefde en die waarheid besig is nie, vloei die krag vanuit die ooste en ontvang ons dan wysheid. Maar dit is mits ons werksaam is. Ek sal daarmee handel, ag hy sê, gee alles oor aan my en los julle laste voor my voete. Ek sal daarmee handel en ek dra julle laste. My las is lig. Gaan en spreek van my liefde. Leef my liefde. Het Vader ooit vir een van ons gesê dat ons elke dag 3 of 4 keer Mekka toe moet bid? Het Vader ooit vir ons vrouens gesê om sulke boerkas aan te trek, dat net die oë uitkyk, en as 'n beer daardie vrou in die bos kry, dan vlug die beer weg, van skone skrik. Het Vader ooit vir ons gesê, dat ons elke oggend bo op 'n toring moet staan, en onsinnighede uitskreeu oor dorpe? Nooit. Maar dis dan die vinnigst groeiende geloof in die wêreld, is Islam. Yeshua se lig is soos, se las is so lig. Al wat hy vra is, moenie haat nie, moenie onvergewingsgesind wees nie, wees liefde, omvorm jou tot liefde, en dis wat ek wil hê. Ek wil nie jou uiterlike gebedjies hê nie, ek wil net hê, jy moet 'n innerlike hart hê, vol liefde vir jou naaste, en vanuit daardie hart, ontvang ek die gebede van alles wat jy doen. Dis vir my 'n gebed. En hoe is dit dat hierdie waarheid, seker die stadigs groeiende geloof in die hele wêreld is, wat in elk geval nie vir almal beskore is nie, maar net vir Vader se Israel kinders, die 12,000 in elke stam wat daar uitgesoek moet word.
Maar dis waar ons nou is. En dit is eintlik verstommend. 'N mens kan dit nie verklaar nie. Al wat ons daaruit kan aflei is dat Satan ongelooflik sterk en kragtig werk in die eindtyd. Met 'n geloof wat seker die mees liefdeloosste geloof in die wêreld is, wat dan ook teen Jakob gaan staan. Want daardie geloof word versinnebeeld deur Ismael. En Ismael sal probeer om Jakob dood te maak. Ismael en Esau is nou aan mekaar, maar almal van hulle soek Jakob se erfdeel. Esau het die erfdeel opgehef of verloor deur sy lensiesop wat hy verruil het, waar hy eintlik vooraf 'n kontrak gemaak het waar Jakob se maat teenwoordig was. Gaan lees dit in die boek van Opregte. En so het hy sy erfdeel verloor, maar hy veg nog elke dag om dit terug te kry. En dit is hoekom ons, as die blanke westerse nasies onder die gesag van die Jood is. En die Jood en die Ismaelite haat mekaar net so. Ek weet nie of julle weet nie, maar in die Koran, die Ismaelse Bybel, staan daar dat Abraham het vir Ismael gaan offer. Terwyl dit in die Bybel in die mees oorspronklikse tekste staan, Abraham het vir Isak gaan offer. Ismael kon net, en daarvan moes hy gaan staan, hy kon nie naby kom nie. En dit is hoe hulle die wêreld belieg, dat hulle die uitverkorenes is. En ons moet net wakker wees, en dit kan ons doen deur hierdie liefdeslewe aan te neem. Salf julle poorte en hoeke, en word bekragtig deur die liefdeswind van my gees. Onthou, vir julle wat my lief het, is my wind 'n sagte, versterkende seën. En vir julle wat lou warm en lasterlik omgaan met my woord en gees, is die wind vir julle 'n plaag. Hoe gaan ons lasterlik om met sy woord en gees? Onthou, die woord is nie die Bybel nie. Soos een vrou eendag vir my gesê het, o, sy het so 'n gelowige kleerling bediende. Sy sal nie eens toelaat dat ek 'n asbakkie of 'n pakkie sigarette bo op die Bybel sit nie, dan ruk sy dit af. Mense, dis nie die toets van jou geloof nie. Die woord is die seën van God, nie die Bybel nie. Die Bybel bevat net die woord. Die woord is die seën, en as ons teen hom laster, dan laster ons baie, baie erg. En ons laster teen hom, wanneer ons hom afskaal, afbreek van sy ware posisie as Immanuel probeer onthef. En dit gebeur deur baie mense wat hulle self gelowig waan, is hulle sê, nee, Yeshua is net 'n seun van God, hulle vergelyk hom met al die profete. Dit is nie waar nie. Hy is Elohim, El Almagtig self. En dit is, as jy dit nie glo nie, as jy hom nog sien as seun, maar God self, Immanuel, dan is dit nog reg, want jy is op pad. Maar ons vind dit in ons volk, in die boere, mense wat beweer, hulle ken hulle Bybels, dat hulle Yeshua, net soos wat jy die badwater van die ou kerk in jou systeem moes uitgooi, dat hulle ook die kind saam in die badwater uitgooi, en daardie kind is Yeshua, wat vir ons alles moet wees. Ons gaan oor na die volgende openbaring. My kind, is nommer 106, hoor die stem van jou meester en skepper. Ek is my bruid, my dogter van Sion, die berg van my apartheid. Hier praat hy direk met ons gemeente oor Suid-Afrika. Hoor die stem van die lewende, volmaakte liefde. Dit is ek, ek is wat ek is. Hoor my volk, aan wie ek my wette gegee het, en hoor my skape, want ek, julle herder, sal julle vergader in my kraal. Hierdie wette wat hy vir ons gegee het, is die twee hoofwette van die liefde. Jy moet Vader lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en jou naaste ook met jou hele hart, siel en verstand. En aan hierdie twee wette hang die wet en die profete. Dit is hoe ons dit moet sien. Jy kan nie die Torah, die vyf boeke van die wet, los glo sonder Yeshua nie. Want dan het jy die wetgewer verwerp, wat tog baie belangriker is as die wet. Hy sê, en hy sal ons vergader in sy kraal, en ons weet nou wat dit is.
en hoor my dapper vegters, wat perd in die gees oor die velde heen gaan van my volk. Onthou wat ons laas geleer het, wat is 'n perd, stel hy voor in die gees, dit is die krag van jou oortuiging. En die Gilgal perd gaan met die krag van ons oortuiging van Yeshua, Messia, deur al hierdie woord wat hy vir ons nou uitgiet, gaan ons oor die velde van ons volk. Hy sê, julle sal ek vergader in my paardekraal. My beloftes is getrou. Ek is die volmaakte getrouheid. Nou, my paardekraal is anderste as die paardekraal van die boere in 1880. Let wel die woord paard in Hebreeus, ag, in Hollands is perd. So, dit is 'n perdekraal. En ons Gilgal vegters is in die paardekraal of in die perdekraal van Gilgal, wat al twee die geloftes insluit, wat hy vir ons gegee het. Al drie winde is teenwoordig in Gilgal. En dit is wat hy hier bedoel in die gees. Nou kom hy en hy praat met die ander deel van ons volk. Vir jou, my volk van Job, sal ek uitryd uit jou benoudhede en nood. En hier gaan hy sy paardekraal perde, ons wat perde in sy stryd is, gebruik om in die volk wat soos Job is, wat in sak en as is, wat honger is, wat arm is, wat vergete en verstote en versla en moedeloos is, daar die deel van die volk sal hy ons gebruik om hulle te gaan haal, deur hoofsaaklik dade van liefde. Hy praat nie hier van die volk wat in hulle multimiljoen huise en multimiljoen karre bly en nog 'n geweldige hoë lewenstyl handhaaf sonder om eers 'n oog te rig op hulle arm volksgenote nie. Hulle is nie in hierdie vergelyking of in hierdie Job deel van die volk nie. Hy sê, dit is amper verby. Ek het klaar oorwin en nou gaan ek julle leer en wys hoe julle te werk moet gaan om net soos ek te oorwin. Begeer en werk daaraan om net so volmaak in die liefde te word soos julle Vader in die hemele is. Julle gaan geensins oorwin deur krag of geweld, wapens of bedrog. Nog minder sal julle oorwin deur die vrug van verraad en omkopery. Net deur my gees sal julle oorwin. Dit is al die derde keer wat hy dit sê in die twee boodskappe. Ek sal julle, my dogter van Sion, binnenkort laat vergader by Gilgal en my woord, my nuwe water, sal neerdaal vanuit die sluise van my hemelvader hart. Julle moet my woord glo en met julle hele harte op my vertrou. Vrees nie vir die diepe nag wat aanbreek nie. Ek sal julle lig wees en sy die trooster gees sal julle vertroosting bring soos ek aan julle beloof het. En minder as 2 jaar later wat hierdie woord gegee is in 2019, het Vader vir ons die woord laat neerdaal vanuit Duitsland weer eens, vanuit Juda het die lig gekom en ons Benjamin moet dit uitdra in die vorm van die boek Yeshua die Gesalfde spreek, die weg na eenheid deur die liefde. En so het hy ons allemaal aan mekaar vastgemaak deurdat ons nou die insig en wysheid het hoe om ons eie wiele op die groot wiel te open en krag te genereer, saam as 'n eenheid, reg oor die Gilgal wiel wat oor Suid-Afrika versprei is. En dit het toe gekom precies soos hierdie boodskap vir ons vooruit gesê het. En dit maak dan weer eens hierdie boodskap nommer 160, as 'n bewys dat Daniël 'n ware profeet is en die vervulling van hierdie profesie het nou plaasgevind in ons harte innerlik. Dis besluit. Ja. Is Openbaring 106. Ekskuus, ja, Openbaring 106. Ek sal my knegte opwek en my dienaars heroprig. Ek sal tot julle harte spreek en sal julle nooit verlaat nie. Wat beteken hierdie heroprig?
herobrig, want baie van ons en baie van ons mense dink nog steeds so, dat hulle hierdie volk se bevryding sal kry deur wapens en ander maniere. En hy het die bo al die moontlike maniere gelys en sê, dit sal glad nie daarmee verlos word nie. Die volk sal slegs deur die krag van sy gees verlos word. En ons weet dit nou, dat die gees is lig, en lig word ingestuur in die duister, omdat ons dit vra as mense op die aarde, en omdat ons dit vra, en Yeshua dit goedkeer, moet die engele hom gehoorsaam en hierdie lig instuur. En dit is die grootste en kragtigste wapen wat ons het. Hy gaan aan, maak julle self vry deur die leiding van haar, wat ek vir julle gestuur het. Want sy, dit is die troostergees, is vanuit my. Geseend is die siel wat haar skatte vergader in my hemele, en edel is die siel wat op haar maker vertrou en gehoorsaam vanuit die liefde. Die orde is versteur in soveel facette in die lewe van die Adamiet, en vandag kan julle die resultate en gevolge daarvan waarneem, en meer so kan ek byvoeg nou in ons tyd. My skepping is moeg, en smeek my die skepper vir vernuwing, of vir hernuwing, en net soos ek beloof het toe ek gespreek het, ek maak alles nuut, so sal dit wees, want 'n woord gespreek is 'n skepingsdaad. Gee alles oor aan my, ek wat verlos, en ek sal julle wys en laat sien hoe ek my hand sal uitreik na julle, met liefde en krag, sien my, sien my. Die tye waarvan my profete getuig het, en geprofeteer het, het aangebreek, en ook die tye wat kom, wees sterk, my stam van Juda en Benjamin. Dit is die twee stammeryk wat nog nooit 'n skeybrief ontvang het nie, wat nog gebind is aan Vader om die huwelik te voltrek. En as ek dit reg het in Openbaring 7, waar die 12.000 uit elke stam gelys word, begin hy met die stam van Juda en sluit hy af met die stam van Benjamin. En so sal ons dan al die ander 10 stamme ryk, wat die skeybrief of onderworpe is aan die skeybrief, sal ons dan terugtrek deur Yeshua se krag van die gees, deur die trooster in ons, om hulle dan ook in te trek op die Gilgalwiel, wat uiteindelik sal oorgaan op 'n 12-poortige nuwe Jerusalem. Dit is wat gaan gebeur. En dit sal dan die mense wees wat oorgaan na die nuwe aarde toe, die nuwe vrederyk. Jy het ek uitverkies om te suiwer en te louter. Dit is Juda en Benjamin. Sodat jy voor my sal kan staan in skoon wit linne. Witter as sneeu sal jy wees. Glansende blou oë sal jy hê deur die hartskoonheid wat deur jou siel sal uitstraal. Hemelse goud sal jy as krans op jou hoof dra. Vir jou sal ek bekragtig, omdat ek die Vader en Verlosser is. Ek is, begin sien my volk, begin sien en hoor en luister na wat die voëls van die hemele deesdae te sing het. Kom ons gaan so 'n bietjie terug net na Juda en Benjamin. In die moderne tyd het ons dit nou al deur baie boodskappe bevestig gekry in die skrif, dat Juda Duitsland is en Benjamin is die boervolk. En oom Siener het dit ook gesien in sy profeseë, en oom Siener was juist die ou wat die bemiddelaar was, dat daar 'n ooreenkoms, 'n traktaat opgerig sou word tussen Duitsland en Benjamin. Net soos die ooreenkoms wat aanvanklik gesluit is toe Juda van Egipte af van sy broer afkom en sy broer Josef gesê het, ek soek jou broer Benjamin hier. Maar omdat Jakob die pa baie lief was vir Benjamin, wou hy hom nie afstaan nie. En het hy dan uiteindelik vir Juda 'n verbond laat sluit met hom, dat hy Benjamin veilig sou terugbring. En dit is toe ook gesluit. Dit was die eerste verbond. Die tweede verbond wat ons tussen Juda en Benjamin sien is toe Dawid van Juda en Jonathan van Benjamin 'n verbond gesluit het dat Dawid altyd altyd na Jonathan sou kyk en hom sou beskerm.
En toe Yeshua kom uit die stam van Juda, het hy al sy disciples, apostels, het hy gekies uit die stam van Benjamin, Galilea. En hulle moes dan vir hom die lig uitdra, nadat hy weg is. En het hy sy lig in hulle ingevul. Nou aan die einde van die tyd, ongeveer 180 jaar gelede, het die Tooster Gees, een man met die naam van Jacob Lorber, ook een vrou met die naam van Bertha Dutt, en etlike ander Duitsers bemagtig en bekragtig om die lig op die aarde te bring van die nuwe openbaring en nog vele ander openbarings. En daardie boeke is na Benjamin toe gebring in Suid-Afrika, presies volgens die ooreenkoms wat oom Siener en die generaals met die Duitse konsul gesluit het op die plaas Jerusalem in die 1914 rebellie. Was daar weer 'n kontrak gesluit tussen Juda en Benjamin. En nou het ons die wapens gekry, waarmee ons gaan veg, wat deur Juda gemaak is, en vir Benjamin gegee is om mee te veg. Die lig gaan deur ons uitgedra word. En dit is ook die Mousers, wat nog in olie gelê het, wat oom Siener gesê, die boere sal kry van die Duitsers, en daarmee sal hulle veg. Dit kan toch nie Moses wees nie, want hy het nou net gesê, julle gaan nie met wapens veg nie. So dit is een sinnebeeld of een voorbeeld, symboliek vir iets geestelik. En die geestelike wapens waarmee ons sal veg, is waarhede. Dit is die wapens. Dit is die Moses. En die Moses, as ek hom moet definieer, dan sal ek sê, dit was die beste wapen van sy tyd, toe, en nie net voor die 1900s, wat deur die Duitsers gemaak is, maar wat deur die boere bekend gemaak is. Niemand kon skiet met 'n Mouser soos 'n boer nie. Jong seuns van 14 jaar kon op 'n galop 'n kopskoot in 'n kakie skiet en net aangaan. Dit is hoe opgelei hulle was. En dit is wat ons ook nou doen met hierdie geestelike wapens wat ons gekry het. Ons moet vir die koppe gaan, en die kop wat hoofkop is, is Lucifer, Satan se kop self, en daarmee saam al sy handlangers hier op die aarde. Ons gaan aan, hulle loof en prys my, en hulle getuig van die nuwe aarde, en die nuwe era wat sal aanbreek. Ek openbaar aan wie ek wil en wanneer ek wil, want ek is die El van lewendes. Ek is lewe. Ek gee nuwe lewe, ewige lewe aan hulle wat hulle laat verseël het met my olyfolie wat my goud bevat. En dit sal hulle wees wat volkome vertrou en glo in my. Nou al hierdie dinge het ons gedoen. Ons het ons self verseël, ons het ons plase en plekke, woonplekke verseël en ons gaan voort in die opdrag wat hy vir ons gegee het. My stam van Juda en Benjamin, weet dat die systeem waarin julle vasgevang is, sal binnenkort ten gronde gerig word deur die besoedeldes se eie dwaase ongeregtighede. En dit laat ek toe om julle te bevry. Ek is julle vreugde. Ek is julle voedsel en waters. Ek is julle lewe. Wag op my en wees stil in julle harte, terwyl julle bieg. En neem geen notisie van die wêreld wat tans ondergaan in haar eie sonvloed nie. Nou hier kan ek net noem van nog 'n profesie wat in vervulling gaan. As ons kyk wat in die afgelope week gebeur het in die land, en ons sien die geweldige twis en tweedrag as gevolg van geld wat gesteel is, en wat die hyenas nie allemaal kon indeel nie, sien ons dat hierdie regering gaan nie meer baie lank kan staan nie. Wat dit gaan vervang, sal sekerlik net erger wees. Maar dit is hier, hierdie hele land, hierdie besoedeldes, gaan alles ten gronde rig deur hulle eie dwaase ongeregtighede. As 'n mens net kyk wat hulle by Efkom aangevang het, om die prys eenmalig in hierdie jaar, vandat hierdie Ramaphosa in bewind is, of laas jaar, te lig van 150 rand per ton, vir steenkool gelewe na 900 rand per ton. En jy en ek moet daardie verskil
wat absoluut net in mense se sakke gaan, wat almal aandele in daai koolmyne gehad het, onder andere Zuma, onder andere Ramaphosa en nog, weet ek nie hoeveel honderd ander van hulle aanhangsels. Maar ek en jy moet dit betaal. En niemand kan dit meer betaal nie. Hoe kan die boere nog produseer? Hoe kan die boere brandstof aankoop as ons net kyk hoe hulle die brandstofprys in sy maaien opgedruk het? Dit terwyl ons al in die tyd van John Foster het ons as volk 'n belasting is op ons gehef om Sasol vir ons af te betaal. En daardie plek se lopende kostes behoort vir ons 'n brandstof te gee van onder die 10 rand. Wat het dit nou te doen met die internasionale brandstofprys? Dit is omdat Sasol nie meer in die hande van die volk is nie, maar dit is in die hande van 'n groot Joodse konglomeraatmaatskappy. So ons het alles verloor en daarom gaan ons ondergaan in skuld. Op 'n stadium gaan hulle nie daai koolmyne kan of hulle sal nie die stasies meer kan aan die gang hou nie. Daar sal net nie meer geld wees nie en as dit ineen stort hierdie land in duie. En as julle dink dit kan nie gebeur nie, dit het net onlangs jare terug, het dit in Venezuela het dit plaasgevind. En is daar niks meer van daai land oor nie. Mense het mekaar letterlik begin doodmaak vir kos. En ek dink ook in Sri Lanka het ek nou reeds genoem, is dit al reeds so. So ons is nie ver nie. Dit is eintlik 'n wonder hoeveel geld die boerevolk of die Afrikaner toe hy hierdie land regeer het vir hierdie klomp oorgelos het dat hulle nou na hoeveel jaar is hulle 27 jaar bewind. Nog steeds kan staan. En dat hulle so kan steel dat 'n man wat 'n president is wat veronderstel is om vir ons 'n voorbeeld te wees van openheid en gehoorsaamheid aan belastingwette ensovoorts dat hulle geld onder sy bed kry van ek weet nie hoeveel honderde miljoene rande nie. As dit nie in die duisende miljoene, ja, biljoen. So dit is waarmee ons te doen het. En daarom is ons het ons nie meer 'n regering nie. Ons het 'n kwaadaardige bende struikrowers wat oor ons regeer. En daarom is dit dan regverdig om hierdie juk af te gooi. En dit is waarmee ons besig is. Dat hoe meer ons bid, hoe meer die mekaar gaan hulle word, hoe meer gaan hulle te mekaar beklei, net soos in die tyd van Gideon, toe hulle die laar aangeval het, en daardie klomp mekaar begin doodmaak het. En dan is daar nog 'n ander plek, ek dink in een van die valleie, het die Israeliete niks hoef te gedoen het nie, hulle het mekaar net bestorm en mekaar uitgeroei. Of daar staan in die skrif mekaar die verderf in gehelp. En dit is wat hier gaan gebeur. Ons moet net rustig wees en vertrou en geduldig wees. Wag op my en wees stil in julle harte, terwyl julle bieg en neem geen notisie van die wêreld wat tans ondergaan in haar eie sonvloed nie. Dit is 'n opdrag dat ons net moet besig wees met sy werke, want dit is deel van die sonvloed wat oor hulle gaan. Dit is die stormwinde uit die suide wat hulle gaan tref, maar vir ons 'n golf van vreugde sal word, net soos wat ons in die vorige profesie gelees het. Met stille, jubelende hart sal julle my wagters, knegte en profete en boodskappers, getuig van my en my waarheid. Aan al my kinders spreek ek en sê vir julle, niemand is meer belangrik as die volgende nie. Salig is die nederiges en salig is die vredemakers. Salig, salig, salig is die siel wat haar laat omvou met die krag van my gees en my liefde leef. En hier sluit hy af met die saligsprekinge en dit is waar ons moet wees in Matteus 5 se opdrag en moet ons bedelaars van die gees wees wat eintlik daar staan. Dan kry ons die krag wanneer ons by sy voete is en hom smeek om krag en dit nederig doen en in vrede leef met ons volksgenote.
dan sal ons dit ook ontvang. En dit is dan die krag waarmee die vyand verslaan gaan word. Baie dankie.